Hallo maatjies, hier is ek Gerrie weer met 'n lekker storie. Ek is so opgewonde oor hierdie storie. Gerrie, is jy ook opgewonde? Hallo julle, ek sien vreeslik uit na hierdie storie vandag. Onthou julle laas het die volk van die Here nog gelig die gare tot uit die Rietsee. Ja maatjies, hulle het mos by die Rietsee tot op die randjie van die Rietsee gevlug. En toe hulle mos nou sien, toe kom die Farao met al sy soldate al hoe nader. Hoe Gerrie, mense laat hom bang gewees het. O, jette, ek sal hang gewees het en jy kan nie vorentoe nie en jy kan ook nie agtertoe nie. Maatjies, ek sien baie uit na die storie. Maar Gerrie, het jy vir ons 'n raaisel weer vir vandag? Ja, ek het 'n raaisel. Die raaisel is, as jy dit lig, dan is daar ander water wat verdwyn. En as jy dit afhou, dan kan jy op die grond deurloop. Wat is dit? As jy dit lig, dan is daar ander water wat verdwyn. As jy dit afhou, dan kan jy op die grond deurloop. Wat is dit? Jo, maatjies, dit maak nie vir my sin nie. As jy dit ophou, is daar baie water wat verdwyn. Dan kan jy op die droë grond deurloop. Wat is dit? Ja, luister eers die storie, dan sal julle hier daar gaan kraak. Dis baie haklik, julle net luister. Oké, maatjies, kom ons luister maar eers die storie. Nou, so is die volk daar by die Rietsee, hulle kan nie vorentoe en hulle kan nie terug nie, want die soldate is reg agter hulle Gerrie. Ja, nee, hulle is baie hang en hulle is toe vreeslik kwaad van Moses wat hulle laat trek uit Egipte. En hy sê hallo nie hang nie, die Here gaan 'n wonder doen. Nou, wat se wonder sal die Here toe doen? Maatjies, 'n mens kan dit nie glo nie. Moses het toe, onthou julle daardie kierie wat hy vir Moses gegee het, daai kierie wat soos in 'n slang verander het, wat die Farao ook nie wil na geluister het, dis mos die kierie wat die Here gesê het, Moses altyd by hom moet hou. Weet julle wat sê die Here toe? Gerrie, wat sê die Here toe moet Moses doen? Nee, hy het toe daai kierie afhou in die lug. En as hy die kierie in die lug afhou, dan hy daar 'n sterk wind wat die water so oopkloof. Maatjies, toe hy die kierie so ophou, het God 'n sterk wind gestuur, wat die water, die see van daai Rietsee, so oopkloof, dat die water soos twee groot walle al kante staan. En Gerrie, wat toe? Nee, dis 'n droë, soos 'n klomp droë grond wat jy sien en jy kan soos 'n straat daarop deurloop. Dis nie 'n regte pad wat jy kan deurloop. Maatjie, soos 'n regte pad wat jy kan deurloop. Amper soos 'n teerstraat, maar is nou net grond. En toe kan die volk deur die see stap. Kan jy dit glo, deur die see stap? Jo, Gerrie, dit moet dan fantasties wees om dit te gesien het. Ja, die Here is groot en goed en hy help sy volk en hy wys toe vir Farao hoe sterk hy is. Maar die Farao, wat doen die Farao toe? Julle sal dit nie glo nie, Gerrie, wat doen die Farao en sy soldate? Nee, hulle is toe hier kagag en hulle agtervolg die Here se volk. Hulle wil dit nie afhou nie. En hulle gaan ter agter hulle aan of in die see in. Ook op eers op daai droë grond gaan hulle ook in. So hulle stap toe ook agter die volk in trek en hardloop nou met hulle strydwaans en perde al agter die volk in die pad van die Rietsee in. En maatjies, intussen is die volk nou deur die Rietsee en toe hulle aan die ander kant kom, toe gebeur daai ding. Gerrie, wat gebeur toe? Ja, toe hulle nou deur die Rietsee is, toe draai Moses hier om en hy lig hier sy hand af. En toe sy hand aflig, toe laat die Here die hinde daar en toe kan jy see heeltemal hier toe en toe sal geen droë teergat vir hulle om deur te loop. Ja. En daar verdrink hulle almal. Maatjies, toe Moses sy hand so lig, toe verdrink die koninge al sy klomp soldate met daai strydwaans en hulle raak toe heel deur mekaar en hulle in daai klomp water van die see wat toe weer toemaak. Maatjies, so magtig is die Here en so het hy sy volk beskerm. En dit wys maar net vir 'n mens, die Here kan 'n mens op enige manier beskerm. Ons moet altyd op hom vertrou. Hy kan wonders doen. Die Here is groot en goed. Jo, Gerrie, dis dan 'n mooi storie. Ja, en toe het die Here gesê, hulle moet altyd net op hom vertrou. Hy sal hulle sorg en hy sal hulle lei deur teen en hulle beskerm teen al die ander volke of hulle wat. Maatjies, en so het die Here gesê, julle moet onthou dat ek vir julle beskerm en ek sal altyd by julle wees. Julle moenie bang raak nie. En toe het die volk die Here geloof en geprys en toe het hulle daarvan verder getrek. En toe was hulle vir altyd
ontslaaf van die ou wrede koning Farao. Fluit, Gerrie? Ja, die storie is uit. Dis 'n baie lekker storie gewees. Nou ja, ek sien baie uit na die volgende stories, hoe die volk na die woestyn verder trek. Ja, maatjies, volgende stories hoe Moses met die volk nou verder trek. Ek sien baie uit daarna. Maar seker nou eers tyd vir ons raaisel. Wat is die raaisel nou weer? As jy dit lig, dan kan jy die grond sien, dan kan jy water verdwyn en dan kan jy lekker op die grond deurstap. Wat is dit? As jy dit lig gaan die water verdwyn, kan jy deurstap. Maatjies, ons weet alweer, dis natuurlik, hy praat van die kierie, wat Moses in die lug moes hou, so die water in 2 kan verdeel, dat die volk kan deurstap. Is ons reg, Gerrie? Ja, julle is reg, aan jou geluk. Ja, ek kry julle nie vasgegraan nie, aan jou geluk. Ok, maatjies, dan sien ons mekaar volgende keer, vir ons volgende storie. Baie lekker bly en soet wees, en ons sien mekaar weer volgende keer. Totsiens, ons gaan vir julle prentjies wys. Ok, julle, sien julle later. Ja, kom ons kyk gou die prentjies. Ja, kyk hierso. Kyk, daar is daai groot waters. En kyk, daar is daai ou stryd, daar is 'n wielwilgat uit. Daar is seker die koning daai. Maatjies, lyk vir my, hierso is die ou koning ook hier in die water, al sy soldate, hy's glad 'n visie ook daarbo in. Joe, dit lyk aan gevaarlik. Mense. Ok, maatjies, sien julle volgende keer. Ok, julle, sien julle. Kyk daai ou, hy's al lekker hang daarso. So. Kom ons wys gou die prentjies. Ok, kom ons wys julle die prentjies, maatjies, hier kom die prentjies. Kyk, Gerrie, daar staan Moses met sy kierie in die lug. En daar gaan die water oop. Maak die Here 'n pad deur die Rietsee. Sjoe, dis daar 'n wonderlike verhaal die. Ja, kyk net daar hoe hoog is die water. En kyk daar, lyk mens die Farao. Die Farao se pere en al die soldate. Daarbo is ook 'n visiebo in die water. Ja, maar dis rof, ek sal aan bang gewees het. Ja, dis allemaal wonderlike verhaal die. Bye, maatjies.